Ons is uiteindelijk op hierdie groot boot, die MSC Mirabilia, en ons vaar hier uit en die ding het verdiepings. Ek bedoel, dis die grootste ding waarin ek nog gevaar het. En dis amazing om net te beleef hoe ons is in alle nog sulke groot boote. Excuse, iemand my geraas gesê, dis die boot, dit is 'n skip. Dis 'n nog sulke groot skip wat hier vaar. En dit het my net laat herinner dat selfs die Titanic het gesink. Niks is veilig op sigself. Selfs hier is ons net in genade hier. En Jesus het op 'n stadium met het daar 'n storm losgebars op die see waar hy was. En dit was nog was eintlik 'n meer. En skielik het daar 'n groot storm losgebars in Markus 4. En die golwe het in die skuit geslaan, so die skuit al begin vol word het. En Jesus het op die bank in die agtersteuwe lê en slaap. Hulle maak hom te wakker en sê vir hom: "Meneer, gee jy dan nie om dat ons vergaan nie?" Toe staan hy op en straf die wind en sê vir die see: "Hou op, bedaar." Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle: "Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie?" Geloof beteken dat ons vir Jesus vertrou in alle omstandighede. Ja, selfs ook as ons lewensboot dreig om in 'n storm te wees, dan moet ons nog steeds vir Jesus vertrou. Want in wie anders kan ons regtig vertrou hê? Selfs 'n groot wonderlike ervaring soos hierdie, is 'n grootste ervaring, is om saam met Jesus nou en tot in ewigheid te leef. Leef geïnspireerd.